Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Vandag se boodskap is getiteld God is altyd teenwoordig. Ek het 'n pragtige stukkie aanlyn gelees wat ek graag met julle wil deel vandag. Dit gaan as volg. Het jy al verdwaal? Dis iets waarmee ek al 'n paar keer gekonfronteer is, veral die laaste tyd dat ek myself in 'n nuwe omgewing bevind het. As die son skyn en dit nog lig is, is dit nog aanvaarbaar, want jy behoort gewoonlik vinniger op die regte koers weer te kan kom. Maar as dit reeds donker nag is en alles lyk dieselfde en jy het geen bakens om jou die weg te wys nie, kan dit nogal vreesaanjaend wees. Die lewe is ook so. Partykeer kan jy so vasgevang raak in mense of dinge wat aanloklik lyk, dat jy heeltemal jou pad verloor. Dit kan gebeur in tye wat jy kwaad is vir God, vir sekere dinge wat dalk met jou gebeur het, wat moeilik vir jou is om te hanteer. Jou werk kan onvervullend wees, jou lewensmaat, ou of meisie, kan net vir jou voel of dinge net nie tussen julle uitwerk nie. Jou vriendskappe sukkel. En jy kan dalk net permanent voel of jy jouself op moedsverloorse vlakte bevind deur die dinge wat daagliks gebeur. Hierdie vers in Jesaja is absoluut ongelooflik mooi vir my. God het elke ster geskape en elke een flikker, elke aand. Sommige aande skyn hulle dalk nie so helder soos die ander nie, maar al skyn hulle nie helder nie, beteken dit nie dat hulle nie meer daar is nie. God sal ook sorg dat hulle nie wegraak of uit hulle wentelbaan beweeg nie. So sal God ook vir jou sorg. Al voel dit vir jou nie meer of jy weet watter kant toe nie, of wat die weg is wat jy moet volg nie. Jy is steeds nog in jou wentelbaan. Miskien beweeg jy net 'n bietjie stadiger as wat jy graag sou wou, maar jy is steeds nog op koers. Jy was dalk net tydelik, soos een van daai borde sê, onder konstruksie. God sal jou nie laat wegraak of verdwaal nie. Hy sal jou op koers hou en hy sal vir jou sorg, sodat jy jou liggie kan laat skyn. Jou God is in beheer. Vertrou net en los die bekommernisse agter. Vat sy hand en laat hom toe om jou 'n pad van seën te laat loop. Moenie bang wees vir wat die lewe jou kan toe gooi nie. God is ten volle in beheer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U altyd saam met ons is en ons op koers hou. Al voel dit vir ons soms nie so nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.